Goeiemôre. Jy luister na die 12de oordeenking in die reeks Kopskuif. Ons tema vanoggend is Dink aan diegene wat ly. Ons het in 'n vorige oordeenking gelees hoeveel keer die Bybel getuig dat God aan ons dink. Hoeveel keer gelowiges bid en die vraag, Here vra: "Here, dink tog aan my of dink tog aan ons?" Terwyl ek hieroor praat, vaal my oë byvoorbeeld op Psalm 40 vers 18. Ek is hulpeloos en arm, maar die Here dink aan my. U is my hulp en my redder, my God. Moet tog nie talm nie. En ook Jeremia wat vra, U weet alles, Here. Dink aan my, neem my onder u sorg. Die hart van ons geloofslewe hoort hier dieselfde barmhartigheid, die liefde van God teenoor ons dit onder mekaar te weer speel. Ingeheel gesien is dit die boodskap van Lukas. Vir Lukas is barmhartigheid die essensie van lewe. Kenners van Lukas wys daarop dat daar 'n groepering van invloedryke en ryk mense in die gemeente was wat soos die fariseërs gedink en opgetree het. Lukas roep hulle dan op om geensins hulle posisies van invloed te verlaat nie maar om eerder hulle posisies te gebruik om invloed uit te oefen en barmhartigheid te betoon teenoor die armes, minderbevoorregtes en uitgeworpenes. In Lukas 6 vers 35 tot 36 vind ons die hartklop van Lukas se barmhartigheidsteologie, om dit so te stel. Naamlik wie is God? Luister na sy woorde. Nee, jy moet jou vyande lief hê. Doen goeie dade en leen uit sonder om iets terug te verwag, dan sal jy 'n groot beloning ontvang en kinders van die Allerhoogste wees, omdat Hy self die ondankbares en slegtes goed behandel. Jy lê moet barmhartig wees soos julle Vader barmhartig is. Wanneer ons dus aan diegene in nood dink, moet ons ons hemelse Vader se barmhartigheid eko. Lees gerus die gelykenis van Jesus in Lukas 14. Lukas oor barmhartigheid dink vind sy wortels terug in die Ou Testament maar dit vind dit ook deurgans in die Nuwe Testament. Lees saam met my uit Hebreërs 13. Die broederliefde moet bly. Moenie versuim om gasvry te wees nie want hierdeur het sommige sonder dat hulle dit weet engele as gaste ontvang. Dink aan die gevangenes asof hulle medegevangenes is. Dink aan hulle wat mishandel word asof jy dit self aan jou liggaam beleef. So ons behoort te dink aan diegene in nood, diegene wat ly, wat swaar kry. Want wanneer ons aan ander dink, is dit die barmhartigheid van die Vader wat ons naleef. Kan jy onthou wat het ons vroeër gesê oor wat oor God wat aan ons dink? Wanneer God aan ons dink, verander ons omstandighede. Wanneer God aan ons dink, verander ons lot. Wat interessant is, ek het net gister verwys na Paulus wat so dankbaar is wanneer hy Filippense aan hom dink. Aan die einde besef ons dat hy hulp nodig gehad het en en hy se uiteindelik so dankbaar dat hulle aan hom gedink het en hulle se omstandighede verander. Maar uiteindelik is dit die een wat hy dank vir hulle hulp, God self. Hy koppel hulle barmhartigheid teenoor hom. Hulle dink aan hom uiteindelik dat dit God is wat goed aan hom doen. Wanneer ons dus vanaand aan tafel sit en ons bid, Here, ons dink vanaand aan diegene wat nie kos het nie. Kan ons dit nie daar laat nie? Wanneer ons aan die armes dink, dan belai ons onmiddellik daarmee, Here. Ons sal optree. Ons sal ons offer bring vir die armes. Ons sal uitreik na die wat in die barmhartigheidskring van God val. Om te dink is om te deel wat jy het. Om te dink aan iemand is om hulle te gaan besoek, te vertroos, te versorg, te bemoedig, te ondersteun, te dra, te voed. Ja, in ons gebed dink ons aan hulle. Maar gebed mag nooit die plek wees waar ons so mooi bid en sê Here ons dink aan hulle. Maar eintlik daarmee sê nie Here, ons sien hier dis baie mense wat swaar kry. Maar ons is 'n bietjie besig. Of soos jy weet, het ons nou onlangs die nuwe kar gekoop en ons het nie eintlik nou geld om die armes te help en diegene wat ly nie. Tsal ie asseblief vir hulle uitkomste gee. Dan trek ons ons gordyne toe. Ons draai ons vensters op spring nie ons offer nie ons leef onaangeraak verder die woord van die Here kom hard neer op diegene wat nie met die hart van God leef met 'n hart van barmhartigheid nie die Here vra nie van jou om die hele wêreld se probleme en nood te probeer oplos nie as jy dink jy moet alles doen gaan jy niks doen nie Maar as jy vir die Here vra om deur die Gees vir jou leiding te gee. Dat die Here jou bewus maak van wie op jou pad kom. Partykeer net wie in jou gedagtes opkom. Om hulle te skakel. Om oor te gaan. Ja, ons bid vir hulle. Maar dan staan ons op. En dan tree ons op. Dan gaan ons in die naam van God na hulle toe. Ons moet barmhartig wees soos ons Vader barmhartig is. Ons gebed vanoggend kom uit die groot gebedeboek. Kom ons bid saam. Genadige God, hoor my gebed. Laat u genade my genadiger maak teenoor ander. U liefde my meer liefdevol laat optree. Mag u vrede my inspireer om 'n vredemaker te wees. U krag my bemagtig om die magteloses te help. U oorvloed my inspireer om die armes en lydendes te versorg. En u liefdevolle teenwoordigheid my dring om hulle wat eensaam is te besoek. Dit vra ek in die naam van Christus wat al hierdie seënings oor my uitstort. Amen. Liefde en 'n geseënde dag verder.